Dag sê en baie welkom vandag weer by jou Lewe Lig dagstukkies. Dag 314 en ons tema is ongemaklik reguit. Matteus 16 vers 15 en 16. Maar julle, het hy gevra, wie sê julle is ek? Simon Petrus het geantwoord, U is die Christus, die Seun van die lewende God. As ek eers weet wie ek in Christus is, sal ek nie vergeet wie ek vir ander moet wees nie. Ongemaklik reguit. Ons was besig om te braai en lekker te kuier, toe een van my kleinkinders ewe braaf voor my vriendin kom staan het, haar vas in die oë gekyk het en vir haar gevra het, is Tannie nou ons ouma? Kyk, daar is winde gesluk, maar toe kom sy met so 'n antwoord uit die heup. Ek dink dit moet jy liewer vir jou oupa gaan vra. Dit was een van daardie onverwagte vrae wat so reguit uit 'n kindermond oorgeborrel het, wat 'n mens amper sprakeloos gelaat het. Amper soos die vraag wat Jesus hier vir sy disippels gevra het. 'n Vraag wat soveel dieper is as die woorde waarmee dit gevra word. Dis die soort vraag wat met die ore gehoor word, maar met die hart geantwoord moet word. Dis amper soos wanneer iemand vir jou sou vra, wie is God vir jou regtig? Nie vir jou kerk of jou ma of jou jeugleier nie, vir jou. Ek dink die disippels het mekaar so half aangekyk, soos tieners wat nie hul huiswerk gedoen het nie. Petrus, die voortvarende een, het ook toe een so uit die heup uitgetrek. U is die Christus, die Seun van die lewende God. Jesus het seker geglimlag en gesê, Petrus, dis nie iets wat jy self uitgedink het nie. My Vader het dit vir jou gewys. Ons leef in 'n wêreld vol opinies oor wie Jesus is. As jy Google vra, kry jy duisende antwoorde. 'n Goeie man, 'n morele leermeester, 'n mite, 'n rebel, 'n vreedsame guru. Maar Jesus vra nie vir Google nie. Hy vra vir jou. Wie sê jy is ek? As jy alleen in jou kar sit? Wie sê jy is ek? As jy by jou geliefde se graf staan? Wie sê jy is ek? As jy voel die lewe maak nie meer sin nie? Dis maklik om vir Jesus mooi titels te gee wanneer die son skyn. Maar in die storms van die lewe word ons antwoord getoets. Daar ontdek jy of hy vir jou net 'n leermeester is of die Here van jou lewe. Wanneer Jesus hierdie vraag vra, toets hy nie ons Bybelkennis nie. Hy toets ons hartekennis. Hy wil weet of ons hom persoonlik ken. Nie net as die Here van die kerk nie, maar as die Here van my hart. Dis die groot verskil tussen om van iemand te weet en om iemand te ken. Ek kan Jesus se woorde ken, van sy wonderwerke lees, sy geboortedatum onthou en hom steeds nie persoonlik ken nie. Maar as ek hom ken, dan verander alles. Dan raak hy nie net 'n figuur in 'n Bybel nie, maar die asem in my longe, die vrede in my storm, die stem wat fluister, ek is nog steeds hier. En die wonderlike is, hierdie vraag hou nie op nie. Jesus vra dit oor en oor op nuwe maniere deur elke nuwe seisoen. Hy vra dit as dinge goed gaan en hy vra dit as jy in die donker sit. Elke keer nooi hy jou weer om hom dieper te leer ken. Ek is nie die som van my foute nie, maar die verhaal van sy genade. Iets om oor na te dink. Hoekom dink jy is daar soveel mense wat nog nooit Jesus persoonlik ontmoet het nie? Wat kan ons doen om in 'n naby kenverhouding met Jesus te lewe? Hoe gaan jy vandag begin om te bou aan jou verhouding met Jesus? Here Jesus, ek wil U nie net ken uit stories of ander se geloof nie, maar uit my eie ontmoeting met U. Wys my wie U werklik is en help my om U elke dag met nuwe oë te sien. U is die Christus, die Seun van die lewende God. Amen. Hoe meer ek Jesus leer ken vir wie hy is, Hoe meer ontdek ek wie ek is. En daarmee saam ontdek ek dan dat ek op pad is na die plek wat hy vir my gereed gaan maak het. Mag die Here jou ryklik seën. Liefdegroete, Shaal Botha. Om elke dag 'n dagstukkie van lewe lig per WhatsApp te ontvang, is jy meer as welkom om net jou naam en nommer te stuur na die nommer wat hier vir jou aangedui is. Jy is ook meer as welkom om ons Lewe Lig Gemeenskap Facebookblad of ons Lewe Lig Gemeenskap YouTube kanaal te besoek. Shalom.